Weermag. En laat ek dit genoem terwyl die manne is wat in die weermag was en die gevangenisdiens. Dit het my 2 weke gevat om in die weermag in opleiding, in basies, nee. Ek het 3 of 4 keer in my lewe gestryk in die weermag. Ek het letterlik dit kon regkry. Ek lees die stelsel wanneer hulle die inspeksies doen vir die gewere, vir of die geskeer is, hoe jou goed gestryk is, dan kyk ek waar die, ek dink die hoorder sal, hier moet jy bybly as jy op media of jy gaan moet aanskrop, want sy wil ek moet 'n boek oor skryf, maar weet jy wat, as jy nie weet wat ek, jy moet weet wat om met dit te doen. Hulle noem ons ouens schemers of ouens wat jip hou. In die weermag het hulle gesê ons jip hou. Maar hulle kon ons nie vang nie. Wat gebeur is, jy moet mense kan lees. So wanneer die offisiere inkom of die korporale kom in, dan begin jy in die eerste 4 dae optel, na, as hy na 'n geweer kyk, het hy 'n ritme wat hy na 'n geweer kyk. Jy kyk, hoe kyk hy na jou vriend se geweer? Nou ek kan nie vir jou sê hoe om dit aan te leer nie, want ek is gebore met dit. Jy kyk hoe kyk hy, wat soek hy in, nou julle wat nou gewere ken, as jy in sy loop kyk, is daar toevallig daai goede. Dan kyk jy wat hy, want hy soek wat? Hy soek die haar. Hy soek die haar. En hy wil kyk waar is die haar. En as jy weet waar hy die haar heeltyd kry, dan begin jy sekere verplasings doen en dan, om dit nou maklik te maak, een sersant of een korporaal sal uit 'n vingerprint. En jy kyk, as hy jou vriend gaan jaag, op wat het hy jou vriend gejaag? My goed is nou reg. Jy kyk, hy jaag vir Piet. OK, hy het Piet gejaag oor punt nommer 2. Hy het vir Jan gejaag oor punt nommer 3. En dan weet jy, jy het punt nommer 4 reg. So teen die volgende week maak ek net die 3, 4 punte skoon en daai ou weet nie dat hy 'n pattern. So ek maak die minimum gewere skoon. Dit het met stryk ook gewerk. Dit het met my skeerdery ook so gewerk.